Goeiedag, baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. Ons reis saam met Paulus. Paulus wat vir die eerste keer Jesus ontmoet en sy hele lewe, sy identiteit, sy roeping verander. Paulus se storie is ons storie. Drie groot bewegings en drie groot uitnodigings kom na sy en ons lewe toe wanneer ons Jesus begin volg. 'N uitnodiging, dieper met God, nader mekaar en verder ons wêreld. Om verder te beweeg binne in ons wêreld is baie keer die beeld wat by my opkom is om te gaan, om mense te gaan help, om in die nood van die wêreld in te klim en dit is deel daarvan. Maar om verder te beweeg is ook om jouself ten volle in en uit te leef in die unieke roeping wat God op jou lewe het. En dis wat Paulus gedoen het. En die rippeleffek daarvan is groter as wat enige iemand ooit kon dink of droom. Ons lees daarvan in Handelinge 22. Maar terwyl ek op reis was en naby Damaskus kom, het daar op die middag skielik 'n groot lig uit die hemel my omstraal. En ek het op die grond geval en 'n stem vir my hoor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En ek het geantwoord, wie is u Here? En hy het vir my gesê, ek is Jesus, die Nasareëner wat jy vervolg. En die wat saam met my was, het wel die lig gesien en bang geword, maar die stem van hom wat met my gespreek het, nie gehoor nie. En ek het gesê, wat moet ek doen, Here? En die Here het vir my gesê, staan op en gaan na Damaskus en daar sal jou vertel word alles wat in jou opgedra is om te doen. Hierdie ontmoeting met Jesus bring Paulus nie net in kontak met die Gees wat binne in hom hierdie roeping, hierdie nuwe visie vir sy lewe wakker maak nie, maar ook in kontak met geloofsgemeenskap. Dink aan jou eie lewe. As ek dink aan my lewe en my roeping, ja, dit is die Gees wat daardie werk doen om jou wakker te maak en te beweeg na die roeping toe. Maar meeste van die tyd was my roeping gevestig, bevestig en beoefen binne in 'n geloofsgemeenskap. Iemand wat na my toe kom en sê, ek sien hierdie dinge in jou. Dis wonderlik, het jy ooit daaraan gedink? En ewe skielik kyk ek anders na my menswees, na my talente, na my gawes, na my ervarings in die lewe, wat my gebring het tot waar ek hier en nou vandag is. Is een van die simptome van ons tyd, is dat ons nie mekaar nodig het nie. Ons sien hoe afhanklikheid 'n groot nee is. Ons meeste van ons streef iewers na onafhanklikheid. Dit is hoe ons geleer word. Dit is hoe ons gekondisioneer word. Maar 'n pad verder, 'n pad na my roeping toe, 'n pad na 'n spesifieke doel en taak wat ek moet verrig op hierdie aarde, is nooit los van 'n pad nader nie. Dit is nooit gesegmenteer en verwyderd van 'n groep mense of gelowiges nie. Hoekom? Hoe werk dit? Hoe help geloofsgemeenskap vir jou en vir my binne in hierdie spesifieke taak en doel wat ons elkeen op ons lewe het? Ek dink eerstens, dit hou ons aanspreeklik. Die reis om jou roeping uit te leef is nie altyd maklik nie. Dit is nie. Die lewe is nie altyd maklik nie, dis hoe die lewe is. Maar 'n geloofsgemeenskap help jou om aanspreeklik te wees, nie net tot die taak wat jy jouself voor commit of aan verbind nie, maar ook die ander bewegings in jou lewe. Is dit gesond? Hoe lyk jou verhouding met God?
Hoe lyk jou verhouding met jou naastes, jou familie, jou gesin, jou kinders, jou man, jou vrou? Hoe kyk jy na die wêreld? Hoe maak jy sin van die gebeure rondom jou? Jy kan op 'n individuele reis gaan, maar jy gaan nie aanspreeklik gehou word vir die manier hoe jy na hierdie goeters kyk nie. Paulus sê in Galasiërs 6, die message parafrase sê, "Make a careful exploration of who you are and the gifts you have been given and sink yourself into that." Nou om 'n exploration te maak van wie jy is, is baie moeilik om dit op jou eie te doen. Dit bring my by die tweede ding. Jy gaan 'n eendimensionele prentjie kry van hierdie roeping, van jou lewe, van God, van geloofsgemeenskap en van ons wêreld. Om saam met 'n community, saam met 'n groep mense wat saam met jou droom en glo en vertrou en hoop, saam met jou Christus volg, kry jy 'n ander prentjie. Daar's ander gawes, nie net joune nie. Daar's 'n sinergie. Iets meer kan gebeur. The power of more than one. Jy sien, as jy alleen deur hierdie reis gaan, en jy het net 'n hamer in jou hand, sien jy alles lyk soos 'n spyker. En sekere goed is nie 'n spyker wat ingeslaan moet word nie, dan gaan jy droog maak. Aanspreeklikheid, eendimensioneel, dit weerhou jou van 'n eendimensionele lewe, en dan die laaste ding, volhoubaarheid. Om jou roeping te ontdek en uit te leef binne in 'n geloofsgemeenskap beteken, God se koninkryk kom aanhoudend. En jy kan saam met 'n groep mense droom oor iets wat 'n rippeleffek vir wie weet hoe lank kan hê. Jare, maande, miskien eeue. Paulus doen dit nie alleen nie. Hy gaan na Damaskus toe. Hy skakel in by 'n geloofsgemeenskap. Kyk die rippeleffek van daardie dade, daardie keuse en daardie verhouding. Die uitnodiging vir jou vandag. Wat is die verhoudings wat in jou lewe is, wat jou kan help, wat jou dalk kan toerus, wat jou dalk kan bemoedig in jou ontdekking van jou roeping, jou unieke, spesifieke taak wat jy op hierdie en net jy op hierdie aarde kan verrig? Gaan skryf die name neer. Maak dalk 'n afspraak, stuur 'n SMS. En dank God dat hy mense oor jou pad stuur, want jy hoef dit nie alleen te doen nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons elkeen ken, dat U presies weet wat ons elkeen nodig het. Dankie dat U kies om deur mense te werk, dat U na ons elkeen se lewe toe kom. Dankie dat ons hierdie pad nie alleen hoef te stap nie, maar dat ons dit saam met U en saam met ander gelowiges kan aanpak. Here, gee vir ons die oë om te sien wie U vir ons stuur. Maar gee vir ons ook die bewussyn, die sensitiwiteit, daar waar U Gees ons roep om 'n stem in iemand anders se reis in hulle roeping te wees. En dat ons dit sal opneem en met mense pad begin sal stap. In Jesus naam. Amen.